peace, thy Saviour here is won. Jesus speaks and speaks to thee. O say, poor sinner, dost thou lovest me? Jesus speaks and speaks to thee.
bedroefde familie te ondersteun. Ik stel mij voor als Annelise de Jagen, wat er het afgelopen paar jaar geleid het. Vanmorgen is het voor mij een zeer taakje om jullie werk te gaan verrichten. Want Annelise was niet mijn lidmaat, ze was mijn ma, ze was mijn oma, ik kon met haar deel. Soms kon ze baie streng. Ja, kan je maar dit doen, dat die, moet laat die wijk op jou kop zetten. En lach het maar niet veranderen. Om met ons verenigende gebed. Genadige God en Vader, Here. Here, dit is mijn kinderlijke eerbied, Here, dat ik vanmorgen mijn stem kan opheffen naar U, mijn Vader, Here. Here, dank Here dat U ons gedragen, Here, donker en bekende nacht, Here. Here, dank je dat ons vanmorgen onze ogen kunnen openen, Here, en die lieflijke dag kan ons schouwen, mijn Vader, Here. Vader, Here, ons is nou gekomen, Here, om net voor anders te zeggen, tot ziens. Vader, Here, die werk is niet onze werk, die is Godse werk, mijn Vader, Here. Vader, Here, ik laat alles in uw handen, mijn Vader, om uw naam zijn wil. Amen. Mijn tekst weer vanmorgen is Jesaja 43. Net enkele versies. Jy is myne. Luister, so sê die Here, wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur die waters moet gaan, as ek by jou, deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel. As jy die rivier moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie bereik nie. Dan ek, die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gaan Egypte as 'n losprys vir jou. Kus en Siba aan jou trek. Omdat jy vir my kosbaar is. Omdat ek jou hoog af en jou lief. Jy het mense in jou kind. Volke en rij van jou leden. Dis my tekstvers vanmorgen aan die familie. Ek sal oorgee aan die ouderland. Niemand soos U, niemand soos U. U red my lewe, U hou my trouw. Red deur die lewe, sal U my hou, Here. Niemand soos U, niemand soos U, niemand soos U, niemand soos U. U red my lewe, U hou my trouw. Red deur die lewe, sal U my hou, Here. Niemand soos U, niemand soos U. Goeiemôre vriende, broers en susters. Goeiemôre aan onze beroepte mense. Wat hier weer vir drukte gevonden het. Wil ek die sterkte te doen. Die vriend aan ons toe. Mag en die Here vir u soveel krag en soveel sterkte. Die Jagen het daar reeds gebid. So, ek gaan nie bid teer gaan, dat ons maar sommer onmiddellik begin met 'n gesang. Sing sommer die eerste gesang op die sangblaadjie. When peace like a river, sending line of white. Laat hulle nou sit vir ons.
ons siele. Ek wil die begroeting, wil ek nie vir die groet, ek wil vir die groet saam met Psalm 116, die 15de vers, en die volgende woorde. By die Here is die dood van 'n getroue dienaar geen geringssaak. En ek sê vir myself, die Here kan nie vir homself 'n dienaar maak nie. Maar as dit wou, dan kon hy nie vir haar Lizzie geneem het nie. Maar hy beloof, ek gaan weg, en ek kom terug, en ek kom haal julle, sodat julle ook kan wees waar ek is. En waar Christus is, daar is lewe. Gewoonlik staan ek so pas voor op elke oggend of kwart of half 5. En vanoggend staan ek op en die Here seën my met 'n boodskap. Inteendeel, van dan Lizzie se sterfte af het ek geworstel. Wat 'n boodskap, want ek het geweet die jaken gaan maar op my wil druk. En ek sê vanoggend, ek sê gisteroggend vir my by die kerk, Johan doen nog, ek sê hier kon doen. Ek sê hier kon doen niks. Maar soos dit maar is. En Here seën my met hierdie boodskap hier in wat ek nog baie jare laas gehoor het. In Lukas hoofstuk 16. Alvoor ek lees, kan ek net eers sê, ek het geworstel met 'n boodskap van die sterfte van haar. En eers Saterdagoggend, terwyl ek besig is om te bid, na die klaar gebid, dan sing ek altyd, I praise your Lord, I praise your name, Almighty Lord, 5 maal. Sing ek ook. En terwyl ek so sing, kom die Here Saterdagoggend met Lukas 18. Maar ek wil begin met wat die Here vanoggend op my hart gelê. Ek gaan dit nie lees nie. Ek gaan net lees Lukas 18. En mense gaan vanmôre vir my seker oordeel of vir my sê, maar dit is nie 'n begrafnisboodskap nie. Nou vra ek, wat is 'n begrafnisboodskap? En ek lees vir die saam in Lukas hoofstuk 18, die blinde man van Jericho. Jesus het naby Jericho gekom. Toe 'n blinde man wat daar langs die pad sit en bedel. 'n groot menigte mense hoor verbyloop. Die vra, wat is aan die gang? Hulle vertel hom toe, Jesus van Nazareth gaan hier verby. Toe roep hy uit, Jesus seun van Dawid, ontferm u oor my. Die mense wat voorloop, het hom beveel om stil te bly, maar hy het al harder uitgeroep, seun van Dawid, ontferm u oor my. Jesus gaan toe staan en gee bevel, dat hy aan hom toe gebring moet word. Toe hy naby kom, vra Jesus vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom, goed, jy kan sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik kon hy sien, en hy het Jesus geloof en God geprys. Ook al die mense wat dit gesien het aan God die eer gegee. Dit is die woord van die Here. Salig is wie die woord van die Here aanhoor en die lewens daarvolgens kom. Ons bid net saam. Meester, vol van genade, Here, ek bid nou dat u die woorde van my mond en ook weer so, Here, van elkeen die môre hier is, welgevallig vind. In Jesus se naam. Amen. Liewe vriende, broers en susters, ek wil begin by hierdie hoofstuk wat ek nog jare laas gehoor het. En dit vind 'n mens in Lukas hoofstuk 16, die ryk man en Lazarus. Ek het dit nog jare laas gehoor en ek weet nie hoekom sou die Here vanmôre hier die boodskap aan my gee. En die Bybelboek begin weer te sê, die ryk man het 'n weeldige lewe. Dit het goed met hom gegaan. Want selfs sy tafel waar hy aan gesit het, kon amper breek.
van alles dit wat op die tafel is. Onderwyl Lazarus by die deur van hierdie ryk man lê, met die hoop dat hy van die oorskietkos wat van die tafel afkom van die ryk man sal kry om te eet. Hy sê self die swere het die honde kom lek wat aan hom was. En nou sterwe Lazarus. Lazarus sterwe en die engele van die hemel kom en hulle dra vir Lazarus weg na sy ereplek langs aan Abraham. En dit is so lank gelede nie, sterwe hierdie ryk man. En die man bevind hom in die doderyk. Hy bevind hom daar waar dit nie goed gaan nie. Daar waar hy brand, daar waar hy gepynig word, daar bevind hy hom. En terwyl hy so sit daar in die doderyk, kyk hy op, sê die Bybel, en hy sien vir Abraham en vir Lazarus langs hom sit. En hy dink, die mense ken my mos. Ek gaan nou 'n kans vat. Hy sê Vader Abraham, stuur tog net vir Lazarus, dat hy net sy punt van sy vinger in die water sit, om tog net my tong te kom koel. Wat sou Abraham sê? Hy sê, onthou jy, die jou goeie dag gehad. En Lazarus sy slegte dag. Nou gaan dit goed met Lazarus. En dit gaan nou goed slegs met jou. Ek dink die man se moed het seker gesak. Want dit was die enigste hoop dat Abraham hom gaan help. Hy het gehoop dat daar gaan vir hom iemand kom om net sy tong aan te raak. Ek meen mense, as jy jou vinger net in 'n bietjie water sit, daar's mos nie water aan. Maar hy hoop dit dat sy tong in die water gaan verkoel word. En die man pleit by Abraham. Hy pleit by Abraham, maar Abraham sê vir hom, man, dit wat jy vra is onmoontlik, want daar is 'n kloof tussen ons. Jy kan nie na ons toe kom nie, en ons kan nie na jou toe kom nie. Maar hy pleit by Abraham, en hy sê vir Abraham, Abraham, daar by my pa se huis is daar nog 5 broers van my. Kan jy net vir Lazarus dringend stuur, net om vir hulle te gaan sê, dat hulle moet in die plek kom waar ek is. Wat sou Abraham sê? Moses en die profete is daar in Kanaan. My man roep op. Hy sê, as jy iemand in die dood het stuur, dan sou hulle miskien oortuig wees, sodat hulle kan bekeer. Hy sê nogtans, Moses en die profete is daar. Hulle moet daar hulle luister. Dit is die boodskap, liewe vriende, broers en susters, wat ek vanoggend by die Here ontvang het. Maar soos ek gesê het, ek het gelees, ek moet nou probeer by mekaar voeg. Ek het nou gelees in Lukas hoofstuk 18, waar dat die Here besig is om na Jerusalem toe te beweeg, maar hy moet deur Jericho gaan. En soos hy deur Jericho gaan, hoor hier die blinde man 'n klomp geraas wat aankom, en hy vra vir die mense daar rondom hom, wat is besig om te gebeur? Hulle sê vir hom, Jesus van Nazareth gaan hier verby. Dink jy in wat vlam in hierdie man, blinde man, sy gedagtes op, hier kom vir my vanmôre verlossing. Wat het gehoor van Jesus, wat mense genees, mense wat uit die dood het gewees het, hy laat opstaan, blinde mense het hy laat sien, krepeles laat hoor, en jy kan dit opnoem. Selfs die vrou, wat aan bloedvloeiing gelei het, wat maar net aan die soem van Christus kon raak. En terwyl hulle so beweeg, hoor hy nog harder die mense, en hy roep uit, Dawid, seun van Jesus, wees my barmhartig.
En die eienaar van die hemel en van die aarde gaan staan stil. En hy gee bevel, laat hierdie man na my toe kom. Prys die Here. As Jesus nie gaan stil staan het nie, as Jesus nie bevel gegee het nie, dat hierdie man na hom toe moes kom nie, dan was hy vandag nog blind. En op wonder, is daar nog van ons mense in hierdie eeu wat nog geestelik blind is nie. Wat jy kan sien, die groot genade wat die Here aan ons toe vertrou nie. Wat jy kan sien, wat die Here dag vir dag in ons lewens doen nie. Is daar nog iemand onder ons vanmôre wat nog geestelik blind is, wat nie kan sien nie? En dan lus wil vanmôre met hierdie boodskap na ons toe kom. Wil jy sien? Wat kan ek vir jou doen? Ek dink is 'n miljoen vraag wat die Here hier aan hierdie blinde man stel. En ek dink hy gee ook hier $1 miljoen antwoord. Here, dat ek sien. En ek sê vir myself, hierdie man is blind gebore. Hy het nog nooit sy ouers gesien nie. Hy het nog nooit sy vriende gesien nie. Hy het nog nooit gesien die huis waar hy is nie. Hy het nog nie die wêreld gesien nie. Hoop ons met die man. Toe oor rondje. Vra aan hulle vanmôre deur die woord van die Here. Hoop ons vanmôre toe oor rondje. En ons sien nie die almag van Christus nie. Ek sê ek staan voor paasvol op, aan halfpaasvol toe, dan luister ek na die voëls wat die dag aankondig. Ek kyk na die hemelruim en ek sê vir myself, o, die vingers van die Here het al die dinge daar gestel. En hoe kan ek as 'n nietige mens nie dankbaar is teenoor Christus nie? Ek wil nie baie oor aan dit praat nie. Maar daar is nie baie om oor te praat nie. Jy kan maar net dink. Maar laat my toe om dan net so iets van haar te sê. Annelies was 'n persoon wat jou nooit hierdie drempel sal weier nie. Vra vir my, jy was lang weg die dag in die, dan maak jy al die huise klaar, en kom sit ek hier, en ek wil hoor, wat moet ek doen om die ewige lewe te beërf? En as 'n mens dink aan 'n nis, dan sê jy vir jouself af, dit wat die woord van die Here leer. En dis het jy geweet, dat sy engele van die hemel gehuisves het. Want as jy in die huis gekom het, gaan jy nie in die huis sit, voor jy nie geëet het, en voor jy nie gedrink het. Het jy geweet, sy huisves, die engele van die hemel, die goed te doen aan ander mense. Here, ja, ek wil sien. Ek wil sien. Maar wat sien ek, Here? As 'n mens lees in Psalm 139, eerste vers, dan sê dit die woord van die Here vir jou, ek sien dwars deur jou. Wow, ek sê vir my vrou, vir my vrou, wat sien die Here in ons lewens? Wat sien hy? Vra elke na die vraag aan die tyd is kort. En dan moet op besigtiging gedoen word. Maar dit is die boodskap vir Annelies. Wil jy vanmôre sien? Wat kom jy vanmôre kort in jou lewe? Kom jy nie vanmôre kort in jou lewe nie? Dat jy nie kan met ander mense saam lewe nie. Annelies het met almal saam gelewe. Oh, what a mighty God. Wat 'n groot God dien ek en u nie. Dat 'n moeder soos hy, soos sy, nie mense in haar huis geweier het nie. Soms kom daar iemand by ons huis en hy lyk nie so goed nie. Hy is nie goed aangetrek nie. Hy lyk of hy nog jare sy hande gekam het of gewas het. En hy kom vra net 'n stukkie brood en dan jag ons hom weg. Die Here sê in Filippense 2, dieselfde gesindheid wat daar in Christus was, moet ook in ons wees.
Die vrug van die Gees moet by ons wees. Ons moet met alle mense vrede lewe. Hierdie jong man, ryk man, het hom verbeel. Hy sal nooit, in ter ewigheid nooit, Lazarus sy diens nodig het. Maar toe hy daar in die doderyk is, en vuur brand, as mense lees in Openbaring 9, dan hoor jy sê, dis 'n put, dis 'n vuur wat uitkom uit 'n put uit, en daar is springkane, en die springkane gaan jou pynig vir die res van jou lewe. Is dit lekker? Wil jy nie maar vanmôre, soos hierdie man, die ryk man vra vir Lazarus, stuur tog net hierdie mense na my broer toe, sodat hulle kan bekeer. Bekeer as jy kerk toe gaan nie. Bekeer as jy jou Bybel elke dag lees. Bekeer is jou hart moet reg is met God en teenoor jou ander mense. Dit is bekering. En jy bekeer elke dag. Want ons is mense wat foute maak. En daarom is dit nodig, liewe vriende, broers en susters, om jou elke dag aan die Here toe te wy, sê Hosea. Wil ons maar vanmôre ons tekortkominge aan Jesus vertrou. Miskien is ek so hoogmoedig. Prediker, miskien is jy so hoogmoedig en jy wil nie nederig word nie, maar dit is 'n vrug van die Gees dat ek en u moet nederig wees. Die woord sê in Johannes, ons moet minder word sodat God meer kan word. En so ken ek aan lus. So ken ek aan. As ons vanmôre nog twyfel aan God se grootheid, God se goedheid, God se onverdiende genade, moenie hierdie begrafnishuis verlaat nie. En jy het nog nie vriendskap met God gesluit nie. Moenie hierdie huis verlaat as jy nog nie die Here geleentheid te gee nie. Jy sien, as die Here in jou lewe instap, mense, dan verander alles in jou lewe. Dit bly nooit dieselfde nie, want die persoon wie alles kan laat gebeur, is in jou lewe. Laat ons nie, ek pleit. Elkeen wat my stem kan hoor, ek pleit vanmôre. Gee jou ten volle oor aan Jesus Christus, want dit is die boodskap wat aan lus vanmôre vir ons gee. En sy kon sien. Ja, nee, sy kon sien. Want as sy nie kon sien het, dan sou al hierdie gawe wat in haar was, nie daar was. Wat wil jy hê vanmôre? Vra die Here. Agter familie, agter begrafnisganger, prediker. Wat wil jy hê die Here moet vanmôre vir jou doen? Here, verander my lewe radikaal. Here, maak van my 'n nuwe skepsel, sê die apostel Paulus. Dat ons die ou dinge vergeet en dat ons ons uitstrek na dit wat voor is. Want wat voor is die moeite werd. Ek lees in Filippense 3, waar Paulus skryf en hy sê, dit wat vir my waarde was, halleluja, dit wat vir my waarde was, die man weet waarvan hy praat, want hy het alles gehad. En hy sê, dit wat vir my waarde is, beskou ek nou as waardeloos. Hierdie goede maak nie meer vir my waardeloos, ons weet mos wat so man was Paulus. Saulus. Ons weet mos, hy was iemand wat die Christene vervolg het. Maar nou, op die pad van Damaskus, draai die Here sy lewe. En hy sien nou, God het sy oor opgeraak. Hy sien nou, dit wat ek so aangeklou het, is vir my waarde. Want hy sê, om Jesus Christus my lewe te ken, oortref alles in waarde. Is dit die waarheid? Is dit die waarheid? Wie wil koninkryk toe gaan? Wie wil hel toe gaan?
En die Here sê, dit oorskry alles. Is dit jou goeie God, wat ons die? En dan net eers wil kyk, wat is die tydens? Ons moet nog kyk ook. Ons moet nog kyk ook, wat by die opdracht was. En dit is wanneer het in die woord van die Here kom, dan breek. Ek is soos 'n fontein wat borrel. Dit wil net uitkom. Dit is wat die Here kan doen. Die water van die fontein staan ons nie stil, dit borrel. En dit is wat die Here na mense lewens doen. Mag dat die Here met die boodskap onder jou op ja. Met die boodskap bestaan. Dat die Here vir u in besonder sien, sodat u hier weggaan met 'n nuwe visie vir u lewe. Mag dat die Here ons seën. Ek gaan vra dat Diaken Desmond Smith vir ons kort lei in die gebed. Kom ons verenige gebed. Dankie Hemelse Vader, Here, vir 'n kans, Here, en 'n geleentheid, Here, wat ons kon kry, Here, om vandag hier by mekaar te kom. Here, net om te kom dankie sê met dierbare Vader. Here, verander dis se lewe. Here, ek kom vanmôre, Here, soos Petrus, Here. Here, dat U ken alles, Here, en U weet alles. Here, daarom kom ek, Here, en ek gee alles in U hande, Here. Here, ek wil U vra, Here, seën, Here, wat hier gedoen was, Here. Here, en seën, Here, wat ons nog wens om te doen in U naam, dierbare Vader. Hemelse Meester, dat wanneer ons hierdie huis uitgaan met dierbare Vader, Here, dat U sal agterbly, Here. Here, gedink aan hierdie familie, Here, Vader. Here, nie net vir vandag nie, Here, maar tot in ewigheid, Vader. Hemelse Meester, ek vra hierdie dinge nie omdat ek goed is, maar ek vra dat in Jesus naam, met baie dankse. Amen. En nog sing ek sien, tyd is so by, kom ons ontvang die seën. Achterna gaan ons die mense laat graag na ons sien, ek vind het probeer om leeskou op te bied. Ons ontvang die seën van die Here, dan gaan ons sê Here. Agtervolg, Here, en seën. Alles, Here, wat in die môre uur gedoen is. Here, sodat dit mag strek tot ere en welwil van elkeen van ons onsterflike siele. En dan mag die genade van ons Here Jesus Christus, die onveranderlike liefde van God ons Vader, Here, met elke begrafnisganger wees, en besonder, Here, met die bedroefde familie, van nou af, Here, tot tyd en ewigheid. Amen. Dan mense wat graag wil sien, dan moet jy maar gauw kom. Dat is het tyd.
Aan Sylvia, Beta, Elizabeth, Lola, Liesel, aan Betty, dan Randy, Johnson. Alarm में सामने किस लोग बना साली kan radio mensen सामने om je gaan het samen
give up.